ons mense wat een keer vir die Chinese gevraag in hulle lewe natuurlijk sê, wat was nou die impak van die Franse revolutie in 1789? En die antwoord was, is nog te vroeg om te sê. Die identiteitspolitiek binnen Europa het verander. Daar is ook klassepolitiek, daar is ook rassepolitiek as jy wil, daar is ook geslagpolitiek, genderpolitiek. As jy soms iemand in 'n land woon, beteken dit nie jy beoefen dieselfde geloof, jy dieselfde waardes en norme het, oor dieselfde taal, soos 'n Duitser, 'n Nederlander, 'n Fransman. Die volgende generasie het soveel ander idees, en dit gebeur in Suid-Afrika ook. Mens kan sien, Zuma is 'n traditionalis. Of kan ons dalk na hierdie tipe van weerstand kyk as 'n tydelike simptoom van 'n wêreld wat onverwenbaar besig om drasties te verander? That their needs aren't being met, but then the aborigines themselves feel that they're somewhat being discriminated against. So what is the answer? I